Goeiedag graad 6. Ek glo en vertrou dat dit nog goed gaan met julle daar by die huis en dat julle hierdie tyd by die huis nog geniet en getrou julle huiswerk doen en al julle werk doen wat julle elke dag moet doen. Ons gaan hierdie week kyk nog steeds na eenheid 1, redes vir Europese ontdekkingsreise. Ons gaan op bladsy 58 in die handboeke begin. Ons is op bladsy 58 in die handboeke, die kwadrant. Die kwadrant het seevaarders gehelp om kaarte in 4 dele te verdeel. Op hierdie manier kon hulle bepaal wat die regte rigting is om in te vaar. Met hierdie inligting kon seevaarders uitwerk hoe ver noord of suid hulle van die ewenaar was. Hulle kon die kwadrant net in die dag gebruik. So die kwadrant was so 'n driehoekige blokkie of metaalplaat gewees wat hulle dan op hulle kaarte geplaas het en dan het hulle nou hierdie ding gebruik om te bepaal waar hulle op die kaart was, omdat hulle nie in daardie jare iets soos 'n GPS gehad het nie. Ons is nog steeds op bladsy 58, bepaling van die skip se spoed. Die skeepskaptein het elke dag gemeet hoe vinnig die skip vaar. Hy het 'n stuk hout wat aan 'n lang tou vasgemaak is met knope by gereelde intervalle in die see gegooi. Die matrose het getel hoeveel knope die skip binne 'n sekere tyd wegvaar van die stuk hout af. So hulle het hierdie stuk hout gehad en 'n tou daaraan vasgemaak en dan knope gemaak in die tou en dan het hulle hom in die water gegooi en dan soos die skip wegvaar het hulle getel hoeveel knope hulle wegvaar van die houtplankie af en dan kon hulle bepaal hoe vinnig die skip beweeg oor 'n sekere tydperk. Ons is nou op bladsy 59 in die handboek. Ons gaan nou kyk na beter skepe en hoe die skepe verander het ook tydens die Renessans tydperk, die karveel. Die seevaarders het sterk skepe met beweegbare seile nodig gehad. Europeërs het aan die begin van die 1400s kennis gemaak met die beweegbare seile. So in die begin het hulle hierdie klein seilbootjies gehad wat net een seil gehad het en een mas gehad het en die seile kon nie beweeg het nie. So hulle moes elke keer gewag het vir die wind om van agteraf te waai sodat hulle skepe vorentoe kon beweeg het. Met die seile wat kon beweeg om die wind op verskillende hoeke te vang, was dit moontlik vir skepe om teen die wind te vaar. Dit het beteken dat hulle nie hoef te wag vir die wind om te waai in die rigting waarin hulle wou vaar nie. So al wat hulle dan nodig gehad het is, hulle moes net die seil gedraai het teen die regte hoek om die wind te vang sodat hulle skepe vorentoe kon beweeg het. Die Portugese was die eerste Europeërs wat sterk skepe gebou het om in 'n onstuimige see te vaar. Nou 'n onstuimige see beteken 'n baie rowwe see, sterk winde en hoë golwe. Hulle skepe is karvele genoem. Die Santa Maria was 'n Spaanse skip wat op hierdie manier gebou is. Dit is 'n baie bekende skip want dit is deur Christophorus Columbus gebruik om in 1492 na Amerika te vaar. Teen die einde van die 1400s het die seile selfs nog meer verbeter.
Skeepsbouers het beter seildoek begin gebruik. Dit is van katoen of linnestof gemaak. Toue is ook sterker gemaak.